Goeiemôre en baie welkom by ons erediens vandag. Ons het vandag die voorreg om saam die nagmaal te kan gebruik. Ons wil jou graag nooi as jy vrymoedigheid het om dit daar by jou huis te doen. Kry iemand wat saam met jou daar kan vier en kry jou broodjie reg en jou sap of wyn en dan gaan ons later tydens die erediens ons nagmaal saam gebruik. Ons het die voorreg dat ons hierdie naweek saam die dankfees kon vier en saam as gemeenskap van gelowiges te kon fees vier. Ons wil graag ook die geleentheid gebruik om vir elkeen wat deel was hiervan baie dankie te sê. Of jy ietsie gemaak het, of jy sommer net iets kom koop het en of jy sommer net deel was van die dag. Ons wil vir jou dankie sê. Dankie vir jou bydrae as deel van hierdie geloofsfamilie. Ons het vandag ook die geleentheid om tydens die erediens in die kerk nuwe lidmate te verwelkom, waar ons sommer 'n klomp name op die afkondigings gaan sit om vir elkeen van ons nuwe lidmate welkom te sê. Ons wil jou uitnooi as jy nog nie 'n amptelike lidmaat by die gemeente is nie. Is jy welkom om jou attestate oor te skuif na die gemeente toe indien jy graag sou wou. En ons nooi al ons nuwe lidmate een keer 'n jaar om saam met ons te kom kuier en saam met ons te kom eet. So vandag is dan ook daardie geleentheid om na die erediens saam te kuier, maar ons wil vir jou die uitnodiging gee. As jy graag sou wou, is jy baie welkom om ons te laat weet en ons kan kontak maak met jou. So aan die begin van ons erediens het ons die gebruik om mekaar te herinner dat God ons by mekaar bring. God is die een wat ons by mekaar bring, die een wat ons vorm, die een wat ons uitstuur in sy koninkryk. So aan die begin van die erediens is dit eintlik soos ons koerantopskrif om te sê dis God se diens en ons het die voorreg om deel hiervan te kan wees. En om mekaar te herinner daaraan, lees ons graag 'n teksgedeelte uit die Bybel vandag wat ons herinner aan wie God is en wie ons is en wat die riglyne is wat God vir ons kom gee om in 'n verhouding met hom te leef. En daarom lees ek graag vanoggend vir ons uit Eksodus 20 die 10 gebooie wat ons herinner oor hoe hierdie verhouding met God kan lyk. Lees saam met my. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sonde van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of die vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en die aarde en alles daarin gemaak. Die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie
sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slaafin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Hier is die riglyne wat God vir ons kom gee om in 'n gesonde verhouding met hom en die mense rondom hom te kan leef. Hierdie God wat ons herinner dat hy ons kom vrykoop het. Hierdie God wat vir ons hierdie riglyne kom gee, kom groet jou vandag. En hy sê vir jou genade en vrede vir jou my geliefde. Kom ons neem 'n oomblik om stil te raak en kom ons stel onsself in op die feit dat God ook by ons teenwoordig is. Here ons God, ons wil U kom loof en prys vir die God wat U is. Here, U kom ontmoet ons in elke lewensfase. U stap saam met ons hierdie lewenspad. Here, of ons fees vier en saam as geloofsgemeenskap kuier en of ons op ons eie is en op ons eie alleen reis. U is daar. U is in die hoogtepunte en in die laagtepunte en alles tussendeur saam met ons. En ons prys U daarvoor. Dankie Here dat U ons nooit alleen laat nie. Dankie dat ons deel kan wees van 'n geloofsgemeenskap wat saam op reis is, saam na U wil soek. Ons vra dan ook so, Here, dat wanneer ons uit die woord uit lees vandag, dat U opnuut deur die Gees met elkeen van ons sal kom werk. Maak ons opnuut bewus van die teenwoordigheid. Kom werk in ons harte en ons gedagtes om iets uit die woord uit te hoor wat U vandag vir elkeen van ons wil kom sê. Vorm ons, Here, hervorm ons, net soos wat U die pottebakker, die klei vorm. En stuur ons dan in die koninkryk in, Here. Soos mense wat gevorm is na U wil, dat ons in die koninkryk leef en werksaam sal wees, sodat ander meer van die liefde kan beleef. Spreek, Here, U dienaars luister. Amen. Ons skrifgedeelte vir vandag kom uit Johannes 8 vanaf vers 31 tot 38. Ek nooi jou graag om dit saam met my te lees. Vanaf vers 31 staan daar: Toe het Jesus vir die Jode wat hom geglo het gesê: As julle in my woord bly, is julle waarlik my disippels, en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Hulle het hom geantwoord: Ons is die nageslag van Abraham en was nog nooit iemand se slawe nie. Hoe kan u sê julle sal vry word? Jesus het hulle geantwoord: Amen, amen. Ek sê vir julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. En die slaaf bly nie vir altyd in die huis nie, maar die seun bly vir altyd. As die seun julle dan vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees. Ek weet dat julle die nageslag van Abraham is, maar julle probeer my doodmaak omdat julle geen ruimte vir my woord in julle laat nie. Ek praat oor wat ek by my Vader gesien het, maar julle tree op volgens dit wat julle by julle Vader gehoor het. Tot sover. Hierdie teksgedeelte kom sê vir ons dat God ons vrygemaak het. Jesus is hier in gesprek met die Jode wat tot geloof in hom gekom het. Ons kan eintlik vir mekaar sê Joodse Christene. En Jesus probeer eintlik vir hulle duidelik maak dat hulle vrygekoop is deur dit wat Jesus Christus kom doen het.
Maar hierdie Jode, hulle verstaan dit nie heeltemal nie. Hulle verstaan nie wat hierdie vrygekooptheid beteken nie. En Jesus probeer eintlik vir hulle sê, as jy die waarheid ken, en hy verwys natuurlik na homself, as jy die waarheid ken en die waarheid woon in jou, dan sal jy vry wees. Jy's vrygekoop wanneer jy glo in Christus. Nou, vandag is Hervormingssondag in ons kerklike kalender. En wat Hervormingssondag eintlik is 'n tyd wat ons as gereformeerde kerke reg oor die wêreld iets vier van die feit dat ons die Bybel op 'n sekere manier kan verstaan. Die Bybel self kan lees. So 'n bietjie meer as 500 jaar gelede het Martin Luther na die Rooms-Katolieke Kerk gegaan en hy het 95 stellings neergeskryf oor dit wat hy nie meer saamstem met die Rooms-Katolieke Kerk nie. Een van hierdie stellings wat ons eintlik baie duidelik vandag oor kan praat en waar ons met mekaar kan deel, is om te sê dat ons nie hoef te betaal vir ons sondes nie. Jesus Christus het reeds betaal vir my en jou sondes. Hy het met sy lewe betaal. So daarom is dit nie nodig dat wanneer ek my sondes bely, ek 'n sekere bedrag geld saam hoef te gee sodat my sondes vergewe kan word nie. Deel van hierdie stellings wat Martin Luther geskryf het en op die deur gaan vashamer het, was om te sê, kom ons help mekaar om verantwoordelik met die Bybel om te gaan. En vandag op Hervormingssondag vier ons dat ons die Bybel op 'n sekere manier kan verstaan. Deel van Martin Luther se werk was ook om die Bybel te vertaal, dat enige gelowige die Bybel kan lees. Nie net die priesters en die hooggeleerdes nie, maar enige iemand. So nie net vandag vier ons die feit dat ons op 'n sekere manier die Bybel kan lees nie, en dit kan interpreteer nie, maar ons vier die feit dat ons wel die Bybel het om te kan lees. So wanneer ons op Hervormingssondag is in die kerklike kalender, dan het ons hierdie voorreg om dit saam te kan vier en mekaar te kan herinner dat ons vrygekoop is. En is presies wat hierdie teksgedeelte vandag ook vir my en jou kom sê. Dit herinner ons, jy is vrygekoop. Niks meer, niks minder nie. Ons het nie nodig om meer dinge te doen sodat ons vrygekoop kan wees nie. Christus se lewe wat hy kom aflê het vir my en jou was genoeg en is goed. En wanneer ons in verhouding met God leef, wanneer ons die waarheid ken en die waarheid woon binne in ons, dan is ons vrygekoop. Ons lees iets hiervan in Romeine 6 vanaf vers 6 tot 11 ook. En jy is welkom dit saam met my te lees. Daar staan, ons weet tog dat die sondige mens wat ons was, saam met Christus gekruisig is, sodat ons sondige bestaan beëindig kon word. Ons is dus nie langer slawe van sonde nie. Iemand wat gesterf het, is immers vry van die mag van sonde. Ons het saam met Christus gesterwe, daarom glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Ons weet dat Christus wat uit die dood opgewek is, nie weer kan sterwe nie. Die dood het nie meer mag oor hom nie. Hy het gesterwe en is eens en vir altyd vir die sonde dood. Nou lewe hy en hy lewe vir God. Julle moet dus altyd onthou dat ook julle vir die sonde dood is, maar vir God lewe, omdat julle een is met Jesus Christus. Jesus Christus het vir my en jou aan die kruis gesterf, om ons vry te koop van die sondeskuld. Want ons weet, ons dien 'n regverdige God. En as uit God se regverdigheid uit, sou ek en jy die prys moes betaal
vir ons sonde. En daardie prys is die dood. Alle sonde lei na die dood toe. En uit God se regverdigheid uit, dat die prys betaal moes word, sê hy, kom ek gee iets in plek vir julle. Ek gee my seun, dat hy aan die kruis moet sterwe, sodat julle nie die ewige dood as prys moet kry nie. En Jesus het aan die kruis gesterwe. En hy het die dood oorwin, soos wat Romeine ons herinner. Hy het opgestaan uit die dood, en die dood het nie meer mag oor hom nie, die dood het nie mag oor my en jou nie, want ons leef in verhouding met God. Ons is vrygekoop. Ek en jy is vrygekoop. Ons kan dit eintlik nie genoeg vir mekaar sê nie, want ons vergeet dit baie keer. Ons weet ons is vrygekoop, maar dan begin ons leef soos mense wie nie vrygekoop is nie. Die Jode met wie Jesus in ons teksgedeelte vandag in gesprek is, verstaan nie lekker hierdie vrygekooptheid nie. Hoe leef 'n mens in hierdie vrygekooptheid? Want Jesus sê vir hulle, wanneer julle die waarheid ken en die waarheid woon in julle, sal julle vrygekoop wees. En dan reageer hulle met die vraag, maar ons is die nageslag van Abraham. Ons is nie slawe van enige iemand nie. Hoe kan u dan sê ons sal vrygekoop wees? Ons behoort dan aan niemand nie. Ek dink vandag in 'n tyd waar ons lewe, is ons baie keer soos hierdie Jode met wie Jesus in gesprek is. Die meeste van ons hier in Suid-Afrika leef vrylik. Ons leef nie in 'n land waar ons 24/7 dopgehou word oor waarmee ons besig is nie. Ons word nie vervolg vir die feit dat ons Christene is nie. Ons kan eintlik vrylik beweeg, vrylik in gesprek wees met mense. As daar vandag vir ons gesê word, jy moet glo in die Here en dan sal jy vry wees, sou ons redenasie wees, maar ons is reeds vry. Ons het nie hierdie vrygekooptheid nodig nie. In 'n land soos Suid-Afrika help die grondwet ons ook om iets van vryheid te verstaan. Ons het vryheid van spraak, ons het vryheid van geloof, ons het vryheid van assosiasie, ons het vryheid van vergadering, ons het vryheid van beweging. Ons kan enige plek heen beweeg. Ons is nie gebonde net tot sekere areas volgens die grondwet nie. Ons kan sê wat gesê moet word. Ons word nie gesensor op sekere dele van ons lewe nie. Ons kan deel wees van 'n Christelike geloofsgemeenskap. Ons het die vryheid om te kan kies in watter geloof ons wil glo en waarvan ons deel wil wees. Ons kan eintlik vir mekaar sê, ons is so vry as wat ons kan wees. Maar hierdie vryheid laat ons soms in 'n illusie leef. Want ons gebruik juis hierdie vryheid van spraak en hierdie vryheid van geloof en hierdie vryheid van beweging om redelik selfgesentreerd te lewe. Redelik selfsugtig te lewe. Want ek gebruik hierdie, ek mag sê wat ek wil, want ek het vryheid van spraak, om mense af te kraak. Ek dink aan een van die eenvoudigste voorbeelde wat my baie maklik kan irriteer, maar ek is self tog so skuldig daaraan. En dit is 'n voorbeeld van sosiale media. Ons almal redeneer, ons het vryheid van spraak, ons kan plaas net wat ons wil, op Facebook of op Instagram of op TikTok of waar ook al, wat se sosiale media jy ook al gebruik. En ons sê, ek mag doen wat ek wil, want ek het vryheid van spraak. Ek kan kommentaar gaan lewer op mense se plasings, soos wat ek wil, sonder om hulle gevoelens in ag te neem, want ek het vryheid van spraak. Ek mag sê wat ek wil. Tog weet ons, daardie vryheid van spraak
maak soveel mense seer. Veroorsaak dat mense self sosiale media delete, veroorsaak selfs dat mense terugtrek en nie meer deel wil wees van 'n samelewing nie. So die oomblik wanneer my vryheid iemand anders se menseregte skend, is ek nie meer besig met vryheid nie. Dan is ek besig om selfsugtig te wees. En hierdie Martin Luther, van wie ek vroeër gepraat het, wat ons gehelp het om die Bybel te kan lees en dit te vertaal en die Bybel op 'n nuwe manier te verstaan, hy het iets geskryf oor hierdie Christelike vryheid. Wat beteken dit om as Christen vry te leef? Hoe lyk so 'n vry lewe? En hy het 2 sinne so direk na mekaar geskryf. En die eerste een sê, 'n Christen is volkome vry. Hy's 'n volkome vry heer oor alles en aan niemand onderworpe nie. En direk daarna skryf hy, 'n Christen is 'n volkome diensbare knegg van almal en aan almal onderworpe. Die 2 sinne lyk eintlik so bietjie soos teenstelling. Dit lyk eintlik asof hy self nie meer besig is met dieselfde ding nie, asof hy self nie eintlik verstaan wat hy probeer sê nie. Maar wanneer ons dieper gaan inkyk en wanneer ons die woord van die Here as handleiding gebruik om te verstaan wat Martin Luther besig is om te sê, dan sou ons kon sien die eerste sin wat sê ons is vry en aan niemand onderworpe nie, verwys juis na hierdie teksvers waarmee ons besig is vandag, waar Jesus vir die Jode sê, wanneer julle die waarheid ken en die waarheid woon in julle, sal julle vry wees. Beteken dit, ons is vrygekoop, ons is nie onderhewig aan al die reinigingsgebruike, ons moet onsself eers van al hierdie goed reinig en skoonmaak en ons sondes bely, voordat ons in 'n verhouding met God kan leef nie. God was ons voortdurend skoon en God reinig ons. Maar ons het nie hierdie gebruike nodig voordat ek en jy in gesprek met God mag tree nie. Baie belangrik wat daarmee saamgaan is die kruis is genoeg. Die kruis was genoeg en sal altyd genoeg wees. Deur dit wat Jesus Christus vir my en jou kom doen het, deur ons vry te koop, het ons nie nodig om ekstra te betaal sodat ons vrygekoop sal wees nie. Ons het nie nodig om ekstra goeie goed te doen sodat ons vrygekoop sal wees nie. Ons is vrygekoop. En die waarheid leef binne my en jou. En ons kan dit met oop arms ontvang, want dit is hierdie genadige geskenk wat God vir my en jou kom gee. Maar as dit belangrik dat ons die volgende stelling van Martin Luther ook onthou. Wat hy sê, 'n ware vrye Christen is iemand wat onderworpe is aan almal. Wat in liefde teenoor almal leef. Nie omdat ons geforseer is nie, maar omdat God se liefde ons kom vrymaak het om mekaar te kan dien. Ek hoef nie meer op myself ingestel te wees nie. Ek hoef nie meer te fokus daarop dat ek alles kan doen sodat ek vrygekoop sal wees nie. Ek is reeds vrygekoop en daarom kan ek ander help om iets van daardie vrygekooptheid te beleef, te ontvang en dit te omarm. Martin Luther skryf so mooi wat hy sê, dis God se liefde wat my en jou kom vrykoop. En is daardie selfde liefde wat ons aan mekaar bind. En daarom kan ons nie anders as om diensbaar teenoor mekaar te wees nie. Ons vryheid, ons Christelike vryheid, bind ons aan mekaar. Ons het nie die reg om net te sê wat ons wil, want ek het vryheid van spraak nie. Ons het wel die verantwoordelikheid om in liefde en in verhouding mekaar reg te help. Is sosiale media die plek daarvoor? Nee.
Ons het hierdie uitnodiging om in liefde saam te leef. Mekaar te nooi om saam reisgenote te wees. En in dit mekaar reg te help. In dit mekaar te herinner aan wie God is, aan wie ons is. En die feit dat ek en jy vrygekoop is. Galasiërs 5 vers 13 sê, julle broers is tog tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik, sodat dit aanleiding gee vir die vlees nie, maar dien mekaar in liefde. So jy is hierdie stelling van ons vrygekooptheid, wat ons in liefde aan mekaar bind. Wanneer ons saam nagmaal gebruik, is dit opnuut ons herinnering dat die kruis genoeg was. Dat dit genoeg is en dat dit altyd genoeg sal wees. Jesus Christus het vir my en jou sondes betaal. Hy het ingetree sodat ek en jy nie daardie prys hoef te betaal nie. Ons is vrygekoop. En ons vrygekooptheid bind ons aan mekaar tot liefde. Liefde vir God en liefde vir ons naaste. Ek wil jou nooi om jou wyn en jou brood nader te trek, sodat ons saam as gelowiges die nagmaal kan vier, kan feesvier oor hierdie feit dat ek en jy vrygekooptes is en as vrygekooptes kan leef. Geliefdes, vrygekooptes, die Here ons God het self die nagmaal ingestel en daarvan getuig Paulus wat sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, die brood geneem en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my nagedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is my nuwe verbond, wat deur die bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as jy daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer as jy van die brood eet en van die wyn drink, verkondig jy die dood van die Here tot hy weer kom. Hierdie is 'n gedagtenismaaltyd, 'n verbondsete, 'n dankfees, alles in een, om ons te herinner aan dit wat Christus vir my en jou kom doen het. Nuwe verbond wat God met ons sluit en waartoe ons uitgenooi is om in te kan lewe. Ek wil jou nooi daar waar jy is, om saam met my jou geloof hardop te bely. Te bely dat jy saam met ons in hierdie een God glo wat ons vrygekoop het. Ek lees graag vir ons die geloofsbelijdenis voor. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ek gee graag 'n oomblik waar jy in stilte met die Here kan praat oor hierdie vrygekooptheid
en vra God wanneer ons saam die nagmaal gaan gebruik om opnuut ook vir jou te kom wys hoe hierdie lewe van vrygekoop wees lyk. Kom ons neem 'n oomblik van stilte. Jy is welkom om jou brood nader te trek. Die brood wat ons breek is vir ons die herinnering en die bevestiging dat ons met Christus se liggaam verenig is. Neem dit, eet dit en dink daaraan dat jy volkome vrygemaak is en met Christus verenig is. Die beker van danksegging is ons herinnering dat Christus se bloed vir my en jou gevloei het en tot ons volkome versoening met God lei. Neem dit, drink dit en dink daaraan dat jou sondes vergewe is en dat jy volkome met die Here ons God versoen is. Kom ons dank die Here. Barmhartige God en ons hemelse Vader, ons loof U en ons prys U, dat U uit U genade U seun aan ons geskenk het, as middelaar, wat deur sy kruis en opstanding die straf op ons sondes gedra het, en so vir ons voedsel en drank van die ewige lewe geword het. Ons dank U, dat U aan ons die geloof skenk, waardeur ons in hierdie weldade kan deel. Ons dank U, dat ons opnuut deur hierdie nagmaal in ons geloof versterk is. Ons bid, dat U deur die werking van die Heilige Gees, die gedagtenis aan ons Here Jesus Christus en die verkondiging van sy dood tot hy kom, sal gebruik om ons daagliks te laat groei in die regte geloof en die innige gemeenskap met Christus. Ons bid dat U deur die werking van die Gees U goddelike doel met hierdie nagmaal bereik. Dankie Here vir die brood en die wyn, die heilige teken dat ons aan mekaar en aan U bind. Amen. Ontvang die seën van die Here, die liefde van God ons Vader, die genade van die Here Jesus Christus en die krag en die werking van die Heilige Gees is by jou en lei jou om as vrygekoopte te leef. Amen. Afkondigings vir die NG Kerk Grootbrak Rivier vir die tydperk van 26 Oktober tot 2 November 2025. Sondag 26 Oktober 2025. Die erediens is om 9 uur en Dominee Charney Viljoen sal dit lei. Dit is nagmaal en dit is ook hervormingsfees. Geen kategese, maar kleuterkerk gaan voort in die konsistorie.
Spesiale offer vir Bybelgenootskap word geneem by die deure. Nuwe lidmate wat in 2024 tot 25 by ons aangekom het, word verwelkom in die kerksaal na die erediens en tee sal bedien word in die kerksaal na afloop van die erediens. Almal is welkom. Groenkloof se preek is om 10:00 en Dominee Herman Burger sal die nagmaal daar bedien. Woensdag 29 Oktober 2025. Kooroefening by die orgel om 4:15. Marida se nommer is 082-471-0751. Alle belangstellendes is welkom. Vrydag 31 Oktober tot 2 November 2025 is daar 'n familiekamp te Hakerwil. Sondag 2 November 2025. Die erediens is om 9:00 en dit word gelei deur Dr. Gerry van Deventer. Daar sal geen kategese wees as gevolg van die familiekamp nie. Die kleuterkerk is in die konsistorie. Spesiale offer vir geopende deure by die deure. Tee sal bedien word in die kerksaal na afloop van die erediens. Almal is welkom. Die Groenkloof preek is om 10:00 digitaal. Gedurende 'n spesiale kerkraadsvergadering op 14 Oktober 2025 is die volgende besluit geneem. Die standplaasverwisseling tussen Dominee Leon Cronje van NG Welgelegen in Stellenbosch en Dominee Dani Cronje van die NG Grootbrakrivier is goedgekeur. Dominee Leon Cronje is derhalwe beroep na NG Grootbrakrivier in die plek van Dominee Dani Goosen, wie beroep is na Stellenbosch Welgelegen. Gebedsgidse. Die gebedsgids vir November 2025 is beskikbaar in die voorportaal. Die gebedsgidse, dankofferkoeverte, kerkbode en gemeentebriewe is ook by die traliehek van die kerkkantoor beskikbaar. Bybelblokkraai. Die Bybelblokkraai en Bybelwoordsoek nommer 29, as ook die antwoorde vir nommer 28, is beskikbaar in die voorportaal en by die traliehek van die kerkkantoor. Nuwe lidmate. Ons nooi nuwe lidmate om asseblief na die erediens tot voor die kansel te kom, waar ons u graag wil ontmoet. In die voorportaal is ook vorms beskikbaar wat u kan voltooi sodat ons u vinnig kan leer ken. Lidmaatbesoeke. Die leraars besoek nuwe intrekkers. Indien u nog nie 'n besoek ontvang het nie of u 'n bestaande lidmaat is wat 'n besoek verlang, kontak of kom loer gerus in by die kerkkantoor om 'n afspraak te maak. Die kantoorure is maandae, woensdae en vrydae tussen 8:30 en 12:30. Bedieninge. Die getuienisbediening. Wolwedans boodskap, sop en brood. Baie dankie aan almal wat so getrou help met die voorsiening van sop vir 115 gesinne elke 2 weke. Die uitreikdatums vir die 4de kwartaal is 5 en 19 November en 10 Desember. Behoeftes vir getuienisprojekte. Daar is 'n deurlopende behoefte aan wol. Ons benodig ook asseblief tweedehandse selfone in 'n werkende toestand vir ons Wolwedans uitreikwerkers. Indien u het om te skenk, kan u dit asseblief tydens die kantoorure by die kerkkantoor afgee of kontak vir Alicia by 084 783 1308 om dit by u af te haal. Die getuienisbediening sê baie dankie aan al die gemeentelede vir hulle skenkings om die dagsentrum vir 60-plussers in bedryf te stel, as ook die skenker van die 2 selfone ontvang. Die omgeebediening. Indien u bewus is van iemand met nood, siekte of wat eensaam is en hulp benodig, kontak u kerkraadslid of die kerkkantoor. Ons wil gemeentelede kans gee om prakties betrokke te raak.
By die deure is houers om enige nie bederfbare kosprodukte in te plaas soos suiker, pasta, rys, konfyte, blikkies kos, seep, tandepasta, koffie, tee ensovoorts. Indien u by die omgeebediening betrokke wil raak, kontak vir Corrie Pieters by 082 327 9527. Omgeebediening het ook behoeftes. Kan u dalk help? Daar's 'n behoefte vir 'n kamer om te huur vir 'n enkellopende ma met 2 kinders. Kontak vir Wendy by 083 528 5823 indien u moontlik kan help. Die omgeebediening. Gevulde koffieflesse vir Kersfees. Ja, dis weer sulke tyd. 'n Geleentheid om 'n ontvanger van ons kospakkie met 'n geskenkbottel te verras. Leë koffiebottels wat versier kan word, is in die omgeehouers in die voorportaal. Vul dit asseblief met iets soos lekkers of koekies. Bind 'n klein geskenkie, byvoorbeeld 'n vatdoek, buite daaraan vas en plaas 'n boodskapie binne-in. Handig by die kerkkantoor, terug in die houer voor einde November. Baie dankie vir almal wie so getrou kruideniersware skenk vir ons omgeehouer voor in die kerk. Die ondersteuningsgroep. Ons groep is 'n klompie toegewyde lidmate wat maandeliks by mekaar kom, by mekaar leer en vir mekaar ondersteuning bied. Die doel is om uit te gaan as geroepenis na mense in ons gemeente en om na die gemeenskap uit te reik. Ons doen dit onder andere deur rygeleenthede vir doktersafsprake, hospitaalbesoeke en dies meer. Ons help met inkopies, gee ondersteuning deur daar te wees tydens moeilike omstandighede. Ryk uit na die mense om die toenemende probleem van alleen wees en eensaamheid te verlig. Kontak vir Rihanna Briers by 081 039 8853 of vir Riet Jansen van Rensburg by 082 928 9625 as u wil bydra hiertoe. Aktiwiteite. Die jaareindfunksie van Klub 50 vind plaas op 5 November om 6:00 die aand by Searles. Die klub sal R120 per persoon bydra. Antwoord asseblief voor 1 November by Anina, aangesien geen laatbesprekings aanvaar kan word nie. Feba Radio. Hierdie week bid Feba vir Chart. En die gebed vir die week is dat ons almal sal bid dat Feba Chart luisteraars sal help om God se koninkryk te soek en hul geloof in hom sal plaas om in hulle behoeftes te voorsien. Die webwerf. 26 Oktober 2025. 1. Erediensbediening. Die skakel na die YouTube familie erediens van 19 Oktober, gelei deur Dominee Charnay Viljoen, is beskikbaar. 2. Die getuienisbediening. Die weeklikse nuus van Lenet uit Madagaskar oor haar ervarings tydens haar besoek aan Suid-Afrika. 3. Die Bybelstudiereeks. Die skep asem vir vandag is 'n heerlike begin vir elke dag. Vind ook die weeklikse stof tot nadenke, God se wil, hier. Die weeklikse afkondigings is op die webtuiste, indien u wil seker maak van enige iets. Ons leraars is Dominee Dani Goosen en Dominee Charnay Viljoen. Die kerk se adres is Langstraat 10, Grootbrakrivier 6525. Die telefoonnommer is 044 620 2205. Die webadres is www.nggrootbrak.co.za. Ons dank u vir u volgehoue bydrae en ondersteuning van die werk van die Here.